is a good one. Helpmekaar able to release the ball, looking for space down the wing. Junaidan, he's got the pace. Pieter Moller, Pieter Moller, hy het baie spoed, maar hy word goed ingehaal. En nou is al deurgebaar, baie groot, Tristan van die Kerk. Daar van nêrens af wat hy deurkom, maar baie mooi, weer eens uit kwartgebied wat het gebeur.